Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is reg vir hierdie dag. Gister toe dink ek nou, watter woord gaan ek nou vandag vir julle bedien? Want baie keer gebeur dit dat jy dink jy wil oor iets praat, maar dan klink dit, nee, dit klink net nie asof dit gaan pas nie. En weet julle wat is vir my so amazing? Ek moet dit net met julle deel. Wanneer ek stilte tyd hou, dan is dit asof die woord net kom en kom en kom en kom. God ken geen einde wanneer dit kom by sy woord nie. En God maak my toe bewus van dat ons mos vanaand het ons kerk se celebrate. En vanaand is iets wat ek en twee van my vriendinne doen wat ons nog nooit gedoen het nie. En dit is om met Uber soontoe te ry en dan staat te maak op mense om ons te kan help daarso, want ons is al drie blind. En toe herinner dit my aan Rigter 6 vers 12, waar die engel vir Gideon gesê het: "Wees nie bevrees nie, die Here is met jou, dapper held." Gideon moes daar ook baie klein gevoel het, want hy was deel van 'n familie wat maar baie swak was in die gemeenskap. Ek meen, hulle was in 'n oorlog betrokke en hulle het nie vir God aanbid nie, hulle het vir Baal aanbid. En hier kom God en hy sê vir Gideon dat die Here is met jou, dapper held. Ek dink Gideon is soos van, wat? Hoe kan ek 'n dapper held wees as ek dan eintlik wegkruip? Nou kind van God, dit laat my ook baie dink aan, as jy sien daar's iets wat vir jou so moeilik lyk, wat doen jy? Jy trek terug, jy gaan in jou gemaksone in. En ek weet, ek is baie skuldig met dit ook. Maar wat gaan ons doen as ons nooit vir God toelaat om saam met ons te wees nie? Om vir God toe te laat, om sy woord te hou, waar hy sê, die Here is met jou. En God is met elkeen van ons. So ons wat hierdie, in Engels sê dit so mooi, step of 5 vat. Kyk, ek gaan nie sê jy's nie senuweeagtig oor vanaand nie, natuurlik. Maar ek weet ook diep in my hart dat God sal mense stuur om ons te help. God is nie 'n God wat sy mense in hulle eie genade gaan oorlaat nie, kind van God. Hy sal mense stuur om te help. En ek wil vandag vir jou sê, jy wat iets nuuts gaan aanpak, jy wat op die oomblik 'n uitdaging in die gesig staar, jy wat onseker is, weet net, God gaan vir jou deurkom. God is met jou, dapper held. Al voel jy nie op die oomblik soos 'n dapper held nie, jy is 'n held in God se oë en God gaan vir jou deurdra. God wil hê jy moenie vrees aanjaend wees nie. God wil nie hê jy moet in jou gemaksone bly omdat jy voel maar jy gaan dit alles alleen moet doen of jy is sterk genoeg om dit te hanteer nie. God is met jou en hy gaan elke oomblik saam met jou wees. En hy sê dit keer op keer in sy woord, ek is met jou. Ek sal vir jou veg. Daar's so baie skrifgedeeltes wat ek vir julle kan noem, maar dan gaan ek julle heeldag besig hou. So ek wil graag hierdie by jou los vandag, kind van God, dat weet net, die Here is met jou. Jy's nie alleen nie. En al voel jy bang vir dit wat voor lê, wat jy nie kan sien nie, weet net, jy het 'n God wat vir jou veg. Jy het die Here wat langs jou is, wat rondom jou is, wat bo jou is, onder jou is, voor jou is, agter jou is. Jy's nie alleen nie, kind van God. So weet net vandag, die Here is met jou. Kom ek bid vir ons. Vader, daar is so baie van ons wat vandag, liewe Here, hierdie vrees in ons harte het, waar ons voel, maar gaan ons hierdie uitdaging kan deurmaak? Gaan ons deur hierdie situasie kom? Gaan ons hierdie omstandighede kan deurmaak? Here, U het vir Gideon, wat so klein was in sy stam, liewe Here, het U gemaak as 'n dapper held. U het hom as 'n oorwinnaar laat staan oor hoeveel van hulle vyande, en hulle het net 'n handjievol mense gehad wat geveg het. Liewe Here, dit is net 'n bewys van hoe groot God is, en ons kan vashou aan die naam van Jesus, en ons kan ons geloof in U plaas. U sal vir ons veg. Dankie Here, U is so wonderlik, Here, en dis vir ons 'n voorreg om tot U te kan bid. Ons is lief vir U, ons loof en prys U, en ons weet ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen. Vat hierdie woord en maak dit joune vandag, kind van God. En dankie dat ek die voorreg gehad het om met julle hierdie woord te kan deel. Mooi bly almal. Totsiens.